Watter een van die volgende stellings is korrek? Alkene. Die korrekte antwoord is B. Alkene is onversadigde koolwaterstowwe. Stelling A sê dat die algemene formule CnH2n+2 is. Nou dit is verkeerd. Hierdie is die algemene formule vir alkane. Nou ek het al vir jou voorheen gesê, as jy kyk na daai laaste +2, dit is die alkane, so dis +2 is die alkane. As daar niks is nie, is dit die alkene, en as dit -2 is, dan is dit die alkyne. +2, 0, -2, alkane, alkene, alkyne. Goed, nou ons weet dat alkene is onversadig, want hulle besit dubbelbindings. Onthou, dubbelbindings, trippelbindings, dit beteken onversadig. En dan koolwaterstowwe, die naam sê vir jou, kool, koolstof, waterstowwe, waterstof. En alkene bestaan slegs uit koolstof en waterstofatome. So dit is koolwaterstowwe. Dan C, alkene ondergaan gereedelik substitusiereaksies, en dit is verkeerd. Ons weet dat alkene eerder addisiereaksies sal ondergaan. Onthou, daar's die dubbelbinding, en daai dubbelbinding wil graag gebreek word sodat ander atome bygevoeg kan word. Daar is nie die geneigtheid om substitusie te ondergaan nie. En dan D verwys na drievoudige bindings tussen koolstofatome. Nou, drievoudige bindings, trippelbindings, dit kom voor by alkyne. Alkene het slegs tweevoudige of dubbelbindings tussen twee koolstofatome.